In die 4 uur nieuwsbulletin meer lig waarschijnlijk morgen gewerp op Pretoria se moontlike naamsverandering. Studenten in die Vrystaat eet ongereeld en olie is in Kenia ontdek. Goeiemiddag, ek is Marietta Kreer. Pretoria se moontlike naamsverandering sal waarschijnlijk bo aan die sakelys wees van die burgemeester Gosientso Ramagopa se stadsrede môre. Hy sal in sy toespraak heel moontlik bekend maak of Pretoria die naam van die hoofstad gaan bly en Tswane gebruik sal word of vir die naam van die munisipaliteit. Ramagopa het by die vorige raadsvergadering gesê dat alle politieke partye geraadpleeg sal word oor die en ander naamsveranderinge. Hy het gesê dat nuwe name gekies sal word van mense wat belangrike bydraers in die bevrydingsstryd gespeel het. Die Suid-Afrikaanse ambassade in die Maliese hoofstad Bamako is gesluit om die veiligheid van sy personeel te verseker. Dit volg op die staatsgreep wat deur soldate uitgevoer is wat sê dat daar nie genoeg deur die regering gedoen word om Tuareg-rebelle te keer nie. Die Afrika-Unie het die staatsgreep veroordeel en Mali as lid geskors totdat die orde in die land herstel is. Sporadiese geweervuur word steeds gehoor in die gebied waar buitelandse burgers, insluitende Suid-Afrikaners, gestrand is. Die departement van internasionale betrekkinge sê daar's geen manier om uit te vind hoeveel Suid-Afrikaners in Mali vasgekeer is nie. Die woordvoerder Tlaisen Monyela sê daar sal meer duidelikheid wees oor die situasie wanneer kommunikasiekanale in Mali herstel is. Die Franse nuusagentskap het gister berig dat die buitelandse sakeministers van Kenia en Zimbabwe vroeër uit die land geneem is. Sowat 10% van die Universiteit van die Vrystaat se 30.000 studente eet nie gereeld nie. Een funksie is die naweek by die universiteit gehou vir 'n kosbeurs wat studente sal help om daagliks 'n gebalanseerde maaltyd te kry. Die visiekanselier Jonathan Jansen het R100.000 geskenk, die tantieme van sy boek We Need to Talk. Jansen sê die studente wat hulp nodig het, presteer dikwels baie goed, maar het nie genoeg geld om gereeld te eet nie. Die eerste plaaslik vervaardigde Chevrolet Spark is by General Motors Suid-Afrika se Stroonduil-aanleg in Port Elizabeth vervaardig. Dit is die eerste keer in 30 jaar dat 'n Chef passasiersmotor by die Suid-Afrikaanse aanleg gebou is. 'N nuwe multimiljoen rand se onderdelewinkel is ook ingerig. Die maatskappy sê in 'n verklaring die Spark vervaardigingsprogram maak deel uit van 'n miljard rand belegging in 3 nuwe programme by die maatskappy. Olie is in die noordweste van Kenia raakgeboor. Die Anglo-Ierse maatskappy Tullow Oil het die olie ontdek in die Turkana-streek. President Mwai Kibaki het dit as 'n belangrike deurbraak in die land se soektog na olie bestempel, omdat dit die eerste keer is wat so 'n ontdekking gemaak is. Tullow Oil, wat ook olie in die buurland Uganda ontdek het, sê die fonds het sy stoutste verwagtinge oortref. Meer as 230 werkers op 'n olieboor in die Noordsee aan die Skotse kus is na 'n gaslekkasie ontruim. Die boor se eienaars, Total E&P UK, sê rekenskap kan van al die werkers gegee word. Golfnuus. Tiger Woods is na sy oorwinning in die Arnold Palmer uitnodigingstoernooi in Florida die eerste keer in meer as 'n jaar weer onder die eerste 10 spelers op die wêreldranglys. Hy het opgeskuif na die 6de plek, een voor Suid-Afrika se Charles Schwartzel. Luke Donald van Engeland is steeds in die eerste plek, gevolg deur Noord-Ierlandse Rory McIlroy en Lee Westwood van Engeland. Schwartzel is die enigste Suid-Afrikaner onder die voorste 20 spelers. Ons hoofnuus is dat Pretoria se burgemeester waarskynlik môre in sy staatsrede meer gaan sê oor die stad se naamsverandering. Dis die einde van die 4 uur nuus onder redaksie van Frikkie Wallis en Jaco Kriege. Die hooftrekke om 05:30.